Jy weet, want baie mense sien net altyd die drieë wat die mense druk, maar hulle kyk nooit na die sewes in terme van defensive structures en so voort en sewes is ongelooflik ingewikkeld in terme van defense. Jy moet jouself op die regte plek vind. Die game gebeur so vinnig, so jy moet die game lees 2, 3 fases voor die tyd. Maar ja, defense definitief, ons pride ourselves op defense. Ja, ons het basies soos 'n driehoek wat ons game basies op beheer en of beplan en defense is heel onder, dis ons fondasie, en dan met defense waar ons druk op spanne, pressure points, en dan met daai pressure points gaan druk ons drie. Dis basies hoe ons game bepaal of beheer en so voort. So ja, defense is baie belangrik vir ons. Ons probeer 'n 82%, hoe kan ek sê, rekord hê per game, per toernooi ook. Ons probeer so min as moontlik penalties afstaan ook. Jy weet, ons probeer die bal so vinnig as moontlik ook terugkry. Nie altyd maklik nie, maar nog 'n interessante statistiek is dat ons is een van die spanne wat die vinnigste drie druk en ons is die span wat dit die langste voorvat om 'n drie teen ons gedruk te word. Ek dink average is amper 2 minute waar dit vat om 'n drie teen ons te druk, waar ons met die ongelooflike backline spelers wat ons het, ek dink dit vat vir ons nie eers, ek dink, 30 tot 'n minuut wat ons die bal het in ons posisie om 'n drie te druk nie. So spanne moet baie harder werk om 'n drie te druk teen ons as wat ons werk om 'n drie te druk teen hulle. Jy sal altyd sien die ouens werk hard vir mekaar terug. Ons maak 'n turnovers wanneer dit tel. Net soos 'n gedagte, toe ons in die Olympics was teen New Zealand en ek dink in die quarterfinal was ons op ons try line, jy weet, vir soos 5, 6, 7 fases en hulle kon net nie oorkom nie en ek meen dis maar net daai trots wat ons het vir mekaar in die span. Jy weet, as ek gesê het, ons speel vir iets wat groter is as onsself, is daai kultuur wat ons ingekoop het voor. So ja, jy kan nie daai ou langs jou in die steek laat nie.